Môre sê dis woensdagoggend kuiertyd. 1 Samuel 16 is 'n baie interessante hoofstuk. Dit gaan oor Samuel wat die volgende koning moet gaan salf. Die Here stuur hom na Isaai toe en sê een van die seuns is die volgende koning. Nou sit Samuel daar en Isaai en sy seuns kom die vertrek binne. Toe hulle inkom het Samuel vir Eliab gesien en gedink, die gesalfde van die Here staan hier. Maar die Here sê vir Samuel, moenie na sy voorkoms of sy buitengewone lengte kyk nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here kyk na die innerlike, na die hart van die mens. En ek dink dis ietsie wat maar eie is aan ons kultuur, eie aan mens wees. Ons maak vinnige opsomming van iemand. En dan sal ons agterna sê, weet jy, ek het goeie mense kennis. Ek is selde verkeerd, maar ek het hom of haar sis of so opgesom. Dis wie hy of sy is. En dan, soos die tyd stap, hoe langer ons met daardie persoon te doen het, dan verander ons van opinie. Dan moet ons ongelukkig vir onsself sê, jy was verkeerd. Jou aanvanklike evaluering was nie in die kol nie. Jou mensekennis is dalk nie so goed as wat jy gedink het nie. Die rede daarvoor is, ek en jy het nie die gawe en die vermoë wat die Here het, om die hart van die mens sommer net te kan sien nie. Ja, ons kan, maar dis 'n proses. Die Here wat elkeen van ons ken, onmiddellik, maar vir my en jou vat dit tyd. En ek dink dis die ding wat ons moet leer en aanleer, as ons iemand dan ontmoet. Ons oog sal iets vang, en dit is so, jy gaan iemand vang wat anders gebou is, miskien as die res. Jy gaan iemand vang wie sy geaardheid dalk sprankelend is, of wat ook al. Maar dit sê nog nie vir ons wie en wat daardie persoon is nie. Maar as ou tyd saam met iemand spandeer, jy moeite doen om daardie persoon te leer ken vir wie en wat hulle is, waar hulle vandaan kom, wat hulle groei gevorm het, wat hulle filosofie oor die lewe is, waarin hulle op pad is, wat hulle geaardheid is. Dan kom ons nader aan die punt om te sê, maar ek het ook 'n stukkie van die hart van die mens ontdek. En dan moet ons onthou, die Here sê, as hy na iemand kyk, dit is sy enigste manier hoe hy kyk na die innerlike. Die uiterlike tel nie vir hom nie. En ek en jy, ongelukkig met ons visuele, dis ons eerste vertrekpunt. Ons sien die uiterlike, ons reageer op die uiterlike. Maar ek dink dis 'n wonderlike les om te leer, weer opnuut hier uit 1 Samuel 16, veral dan vers 7. Dat ons 'n ingesteldheid moet hê, ek het tyd nodig. Ek wonder, ek is nuuskierig om meer van hierdie persoon te ontdek. Hierdie persoon beter te verstaan, veral daardie ouens wat ek dalk aanvanklik met my goeie mense kennis onmiddellik as 'n gekategoriseer het. Om te kyk, die uitdaging vir myself te stel, kyk of jy nie verkeerd is nie. Ontdek die hart van hierdie persoon voordat hy volstaan met 'n sekere beoordeling. Vraag vanoggend vir my en jou, waar staan ons as dit kom by hierdie vers? Het ons 'n geneigtheid om na die uiterlike te kyk? Of hoor ons die Here as hy sê, fokus op die innerlike, dis wat tel. Here, U gee vir ons die gawe van onderskeiding, maar Here, dis harde werk. Onderskeiding kom nie uit die lug soos 'n wonderwerk nie. Dis 'n proses. Dit vra omgee, dit vra om regtig belang te stel, dit vra om dieper te delf, dit vra om self ten spyte van ongemak vir myself, regtig waar nie op te gee, om die innerlike van iemand te ontdek nie. Here, help ons op hierdie reis, wat nie aldag maklik is nie, wat ons maar eerder wil vermy. Lei ons spesifiek op hierdie paai, Here, dat ons die harte van ander kan ontdek, en hulle harte kan waardeer. Amen. Uitdaging vir die week. Ek voel my verstout om te sê, daar's een ding erger as net bloot die kyk, die uiterlike.
En dis om jou ore uit te leen. Ons het so dikwels 'n opinie oor iemand, sonder dat ons daardie persoon ooit ontmoet het. Ons luister wat ander sê. Hy of sy is sis of so. Ons lees op sosiale media. Ons sien in die tydskrifte, ons sien in koerante. En ons vorm 'n opinie oor iemand. Bloot op hoorsê. So kom ons begin hierdie week se uitdaging om te sê, as ek veral dan 'n negatiewe opinie oor iemand het, waar kom dit vandaan? My eie uiterlike beoordeling? Die uitleen van my ore verander? Of het ek regtig waar 'n pad gestap om hierdie persoon ten diepste te leer ken, om by 'n, kom ons sê, 'n evaluering te kom om te sê, maar in my lewe ervaar ek hierdie persoon so. En kom ons gaan stel dan reg. As ek 'n opinie van iemand het op hoorsê, kom ons sê vanoggend vir mekaar, dit kan nie langer nie. As ek bloot op eerste indruk 'n opinie het, kom ons sê vanoggend vir mekaar, dis ook nie billik nie. Kom ons kies iemand, een of twee persone wat ons daadwerklik gaan sê, hulle wil ek beter leer ken, ek wil by hulle hart uitkom. Ek wil nie net 'n opinie hê wat op die uiterlike of ander se hoorsê gebaseer is nie. Sterkte daarmee, 'n wonderlike week.